Raak by 2.7 sê hulle, 45 artikels kost R270, hoeveel artikels kan vir R120 gekoop word? So ek gaan weer eers gaan uitwerk, wat gaan een artikel my kost? So ons vat die 270 en ons deel dit met 45, dan kry ons die prys van een artikel. En dit gee dan vir ons R6 per artikel. En dan kan jy gaan uitwerk, hoeveel artikels kan jy dan nou koop vir R120, so dan is dit net 'n deelsom, so 120 het gedeel deur die 6, gee met ander woorde dan vir ons 20 artikels. So dan met 2.8 het hulle gesê, 4 maande vat 12 dae om 'n bouprojek te voltooi. Dan vra hulle, hoe lang gaan dit hierdie selfde hoeveelheid maande neem om 5 sulke projekte te voltooi? Nou natuurlijk gaan dit dan 12 mal 5 dae wees, so 12 mal 5 gee dan vir 60 dae. Maar dit is dieselfde projek en hulle werk in dieselfde tempo. So dit is net 'n mal som, jy kan nou nie enigiets anders daar uit te werk nie. Want die maand word nie minder nie, of meer nie, so die tempo van dieselfde bly. Dan by 2.9 sê hulle mevrou Skool stel vas dat dit haar R67.50 kost om 45 rugbyspelers na afloop van 'n wedstryd van verversings te voorsien. Hoeveel gaan dit haar kost om 60 te voorsien? So 45 rugbyspelers, dan kost dit R67.50. So dan gaan jy uitdruk weer wat kost 1 rugbyspelers, ons deel dan met die 45 om te kyk wat is dit per persoon. En dit gee ons R1.50. En dan gaan ons sê, dit wil sê dan dat 60, met ander woorde sal wees 60 maal die R1.50. En dit gee dan vir ons R90. So dan by nummer 2.10 het hulle gesê, die motor verbruik 24 liter brandstof en hy lê dan 216 km af. En dan vra hulle, hoe ver kan hierdie motor met 45 liter ry? So allemaal klaar tot hier by 2.9. So 24 liter brandstof is 216 km. En dan vra hulle, hoe ver kan hierdie motor met 45 liter ry? So dan gaan ons eers weer gaan uitwerk, hoeveel kilometer kan jy met ander woorde met 1 liter ry, as ek nie verkeerd omgeskryf het. So deel dan met 24, so 216 gedeel deur 24, geef ons dan 9 kilometer vir 'n liter. En dan wil ons weet, as ons dan nou 45 liter brandstof het, dan beteken dit 9 maal 45. Is dan die aantal kilometer wat jy dan kan ry. En dit is 405 kilometer. En dan by 2.10.2, daar vra hulle hoeveel liter verbruik die motor om dan nou 342 kilometer af te lê. So dan gaan ons kyk, hy ry 9 km en 1 liter met 1 liter. So as hy 342 km ry, dan gaan ons dit deel met 9, so dat ons kan kyk hoeveel liter gaan hy met ander woorde gebruik. So 342 gedeel deur 9, gee dan vir my, die aantal liter is 38 liter. Om daardie afstand dan te voltooi. By 2.11 het hulle gesê, 15 boeke kos jou R262. En dan vra hulle, hoeveel kos 8 boeke? So gaan eers weer 1 boek se prys uitwerk, 262, deel met 15, geef ons R17.47. En dan wil ek weet, hoeveel gaan 8 boeke kos, soos vat daai en ons maal dit dan met 8. En dan is my bedrag R139.73. Hierdie bedrag wat ek hier kry, gebruik ek die volle waarde op my sakrekenaar wat ek gekry het. Ek vat nie die afgeronde waarde en maal met 8 nie, dan gaan jy ander afronding hier kry. En dan, wat kry ons dan? Wat ek net gaan sien. Ja,
Ja, dan werk dit uit op R139,76, so hy is dan 'n paar sent duurder. So onthou altyd as mens iets uitwerk in die middel van 'n som, dan bære jy daarvan, hou jy daai volle waarde op jou sakrekenaar en moet die volledige waarde gebruik om jou finale antwoord te kry. Ons rond nie in die middel van 'n som af en werk dan met 'n afgeronde waarde in wiskunde nie. Werk altyd met volle waardes. Goed, hoeveel boeke kan ek vir R210 dan koop? Nou weet ons, een boek kos mos soveel rand. En nou het ek ook nie my waarde daar gebære nie, so dat ek net gou weer kry. Goed, so ons wil dan nou weet, hoeveel boeke kan ek vir R210 koop? So ons vat die R210 en ons deel dit deur die prys vir een boek, R17,47, maar weer eens die volle waarde wat jy gekry het daarso. So 210 gedeel weer dit wat ek nou net uitgewerk het, gee dan vir my 12,02. Nou ons gaan nie 12,02 boeke kan koop nie, so ons gaan sê ons kan net 12 boeke koop vir daardie bedrag. Ja. Jy kan 'n benaderd gelykant sit, soos en so, maar nie net 'n is gelykant. Dan moet jy 'n benaderd gelykant teken maak met 12 boeke, dan kan jy dadelik 12 boeke skryf. Goed, by 2.12, daar is hulle as 3,5 meter materiaal R105 kos, hoeveel meter kan jy vir R80 koop? So 3,5 meter weer, daai prys is R105. Krijg ek weer 1 meter se prys, so dit gaan dan 105 gedeel deur 3,5 wees, dit gee vir my R30 vir 1 meter, en dan kan ons al gaan uitwerk, hoeveel kan ons vir R80 koop, so met ander woorde 80 gedeel deur 30, en dit gee dan vir ons 2,67 meter. En dan vra hulle ook, hoeveel kos 10 meter materiaal, so dan kan jy sê 10 meter materiaal is dan 30 maal 10, so dit sal wees R300. Goed, en dan die laaste enetjie, 2.13, hy het gesê, 'n vertikale stop wat 2,5 meter lank is, werk 'n skaduwee wat 3,2 meter lank is, so die stop is 2,5 meter en hy gee skaduwee van 3,2 meter. En dit is die stop se lengte, daar is die skaduwee. Nou vra hulle, wat is die hoogte van 'n vlagpaal wat 'n skaduwee van 19,2 meter lank sal werk? So ek gaan nou eers weer kyk hoe lank moet my vlagpaal wees, of hoe lank is 'n skaduwee vir 'n 1 meter paal, so ons kry 1 meter, saam met ander woorde skaduwee van 3,2 gedeel deur 2,5 gee. En dit gee dan vir my 1,28 meter skaduwee. En dan gaan ons uitwerk, wat is dan nou die hoogte van die vlagpaal, as hy skaduwee 19,2 is, so nou vat ons net 19,2 en ons deel dit met die skaduwee se lengte, en dan weet jy hoe lank is die vlagpaal se lengte. En dit gee vir ons 'n 15 meter paal, wat dan vir ons daardie lengte skaduwee gaan gee.